Ons lees onder andere in Spreuke 29 vers 15. Liewe pappa, liewe mamma, lees ons: 'n Kind wat sonder dissipline groot word, steek sy moeder in die skande. So dit gaan oor een dag, oor een dag. As daar nie dissipline is nie, een dag gaan daardie kind jou in die skande steek. En ons is so bang vir die woord dissipline, want almal maak die fout om dissipline en straf as sinonieme te sien. Mense, straf het met die verlede te doen. Dis alles met die verlede te doen. Jou kind het iets verkeerd gedoen en daarom straf. En ek is nie anti-straf nie. Dit is partykeer nodig. Maar dissipline kyk vorentoe. Dit gaan oor die karakter van jou kind. Dit is belangrik vir jou kind se toekoms om 'n kind vol karakter met respek en verantwoordelikheid die lewe in te stuur. Dis dissipline. En om prakties te raak, wil ek vir jou 'n paar wenke kom gee. Kry roetine in jou huis. Gee vir jou kind roetine. Gee vir jou kind struktuur. Hulle gaan dit nooit vir jou vra nie, want hulle weet nie hulle het dit nodig nie. Maar dis deel van dissipline. Kinders hou gewoonlik nie van roetine nie. Hulle hou gewoonlik nie van struktuur nie, maar gee dit vir hulle. En gebruik net so nou en dan die woord nee 'n bietjie meer as wat jy hom gewoonlik gebruik. Dis eenvoudige praktiese riglyne om 'n kind met karakter te kweek. Dissipline, toekomsgerig, straf in die verlede. So kom ons dissiplineer ons kinders.